Ons is geroep om te seën sodat ons seën kan beerwe. Dis wat Petrus vir ons sê. Wat beteken dit om iemand te seën? Is dit om op te gaan na iemand toe en sê ek seën jou, ek seën jou? Dit is amper soos om na iemand toe te gaan en te sê ek prys jou, ek prys jou. Dit maak nie lekker sin nie. Maar as jy vir my sê jy het 'n besondere mooi baadjie aan, dan gee ek jou prys. Om te seën beteken, as ons kyk na die Bybel, hoe God geseën het, is dat hy gekyk het na sy handewerk, wat hy geskep het, die mens byvoorbeeld, gesien het dat dit goed is. En toe sê hy dit is goed. En toe gee hy gee van homself, hy kom kuier, hy gee 'n tuin, hy gee tyd, hy gee van homself. Dit is wat ons moet doen. Ons is geroep om dit te doen. Om die goeie, die mooi en die waar, wat beskryf word as die drie groot kardinale deugde van Christene, raak te sien. Ons is geroep om die beeld van God te sien in ander. En as jy dit herken het, dit te erken, dit uit te spreek, jou waardering, daardeur bemoedig jy. En dan gee jy tyd, gebed, wat jy ook al kan gee, kontakte, goeie woorde op ander plekke te vertel van dit wat jy gesien het in daardie persoon. Dit is wat dit beteken om iemand te seën. Om hom te vervloek beteken die teenoorgestelde. Ek sien die slegte. Daar is goed en sleg. Maar nou plaas jy die vergrootglas op die verkeerde. Iemand word beoordeel volgens die slegste oomblik van sy lewe. En jy sê nie goeie goed nie. Hier is woorde wat Jakobus gebruik in Jakobus 3. Hy sê dit is to throw mud at somebody's reputation. To be two-faced. Jy sê, maar jy is die ander goed wat in jou is. Voor hom, voor haar sê jy dit, maar agteraf sê jy ander goed. Hot one day, cold the other day. To lie, om nie die waarheid te praat nie. En dan is dit om verder te doen. Jy staan iemand teë. Jy sluit hom uit. Jy sny af. Dit is om te vervloek. Nou sê Petrus, ons is uitgenooi om te seën. Dit beteken om met 'n ingesteldheid te leef, om met ander oë te probeer kyk. Om die beeld van God, die goeie raak te kan sien in iemand anders. Dis 'n ingesteldheid waarmee jy in die lewe ingaan. Vang iemand uit, iets goeds doen. Ons is so maklik ingestel om iemand uit te vang, iets verkeerd doen. Sê dit vandag vir iemand, as jy hom uitvang, dat daar iets goeds is, iets moois is, iets wat waar is in die lewe. Dit is om te seën. En op daai manier bou jy, bemoedig jy en gaan jy self seën ontvang.